Kasper, ek dink enige een wat deel is van die Suid-Afrikaanse veebedrijf sou nie kon help om op te let daarop dat die Suid-Afrikaanse boerbokbedrijf besig is om teen 'n ongelooflike tempo te groei nie. Waaraan skryf jy dit toe? Ja, ek skryf het toe aan die goeie pryse wat ons vir ons diere kry en die mark wat net nog steeds groei ten spuite van die moeilike uitdagings wat daar is met die back and claw en al die goed, groei dit net nog steeds en ja, die mark is, die horizon is die limit waar die mark gaan stop, dit groei net oneindigend en ja, financieel doen ons baie goed met die bokke en as ons ou sê, as jy financieel goed doen, dan prik het belangstelling in mense. Van die buitenlandse mark af, hoe lyk die belangstelling? Baie goed, specifiek op die oomblik Thailand en Egypte kan ons nog lewendige diere uitvoer, maar die mark is baie, baie goed, ja. En plaaslik? Plaaslik ook baie goed. Die feit dat die buitenlanders so baie bokke koop, skep het 'n vakuum in die binneland. So ja, die mark is baie goed en ons baie nuwe toetreders, ons wat die wildbedryf spesifiek los, wat kom na die boerbokke toe. So ja, die mark is baie goed en baie gesond. Het ons genoeg boerbokke in hierdie land om in hierdie vraag te voorsien? Nee, glad nie. So dit is tyd dat ons bietjie meer stoetelers kry, meer kommersiële deelnemers aan die boerbokbedryf? Ek dink daar is versekerde tekort aan kommersiële telers. Stoetelers is daar baie, daar is amper baie 500 geregistreerde stoetelers by die SA Boerboktelersvereniging. Kommersiële telers is daar nie meer so baie nie, maar ja, ons kan doen met nog klomp kommersiële telers. Kasper, nou jy self natuurlijk een gerekende boerbokboer, kan jy ons vertel van jou stoet? Want my stoet is die Nico Botha boerbokstoet, Kareo Britsdaan. Dit was my skoonpa se stoet en ek het eers vir skoonpa gewerk en toe in 2010 na hy oorlede is, het ek en sy dochter aangegaan met die stoet, maar die stoet is in 1982 registreer, so ons stoet is hierdie jaar 40 jaar oud, maar daar is al baie, baie jare bokke op die plaas Kareehoek, en ons is een van die grootste boerbokstoete in die wereld. Nou natuurlijk, van die opwindende tye wat voorlees, daar is produksieveilings, wat kan ons alles daar verwag? Ja, my eie produksieveiling is woensdag 28 September op die plaas Kareehoek Britsdaan, daar bied ek 30 ramme en 80 ooie aan, en baie goeie genetica diere. Uitstekend. Kasper, baie baie dankie.